Goedemorgen. Welkom bij ons tweede eredienst vanochtend. Ons begin hier eredienst in die bekende woorden van Psalm 121. Een pelgrimslied. Ek kyk op naar die bergen, waar vandaan zal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Heere wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle van God ons hemelse Vader en die Heere Jesus Christus, deur die krachtige werking van die Heilige Geest. Amen. Geliefdes, ons loflied in hierdie tweede dienst is Psalm 138:1. Ons gaan daar van die eerste en ook die vierde vers saam sing. Ek sal met my ganse hart oor Heer, u loof en eer, u hoogheid huldig, en voor die goede psalm geklank, u bring die dank aan u verskuldig. Ek sal my neerbuig op u eis, na u paleis die oog na boven, en om u guns en waarheid saam, u heilige naam, eerbiedig loven. Kom ons sing Psalm 138:1 vers 1 en 4 saam. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prys U vir die voorreg om vir 'n tweede keer hier saam te wees rondom U woord vandag, om ook in die leerdienst stil te word voor die waarheid in ons lewens, die waarheid dat daar 'n beter manier is om te lewe, dat ons geestelik waar ons dood was, uitgered is en lewend gemaak is, dat ons gered is deur die sterwe en die opstanding van die enige gebore Seun, ons Here Jesus Christus, en dat die Heilige Geest ons elke dag op hierdie geestelike pad mag lei. Lei ons dat ons ook in hierdie leerdienst hierdie waarheid besef, dat het eie woord aan ons leven en dat ons elke dag so uit die Geest uitleef tot die eer en verheerliking. Ons denk in hierdie tye aan ons broers en sisters, ons medegelowiges waarmee dit zwaar en moeilik gaan. Ons denk aan gemeentelede wat geliefdes aan die dood moes afstaan en wat die pijn en die hartseer van die verlies daar moet deurwerk, wat daarmee moet vrede maak, en ons bid dat U daar U trouwe sorg en nabyheid sal bevestig deur die krachtige werking van die Heilige Geest, en dat daar ook die trane op 'n bonatuurlike manier afgetroog sal word. Ons bid ook so vir die prediking, dat waar U woord vandag verkondig word, dat het getrou aan die waarheid, getrou aan die wil, deur die werking van die Heilige Geest gedoen sal word. En daarom wil ons ook graag nou stil word voor U, en bid dat U ook hier die leerdienst, die waarheid van ons oortuiging hier bevestig en ook so die leerstellings praktijk maak in ons levens elke dag. Ons vra al hierdie dinge nie omdat ons as mense ooit iets kan verdien nie, maar alles net in die genade van ons enigste verlosser, ons Here Jesus Christus. Amen.
Geliefdes, ons gaan vandag in hierdie leerdienst focus op Sondag 6 van die Heidelbergse Katechismus en jy sal sien in Sondag 6 wat aansluit eigenlijk bij laasweekse Sondag 5 is die focus op die middelaar, die tweede persoon in die drie eenheid, ons Here Jesus Christus. En daarom sing ons nou ter inleiding van ons skriflesing uit Romeine 8 sing ons uit skrifberuiming 3-4. In skrifberuiming 3-4 sal jy sien dat die woorde van Paulus beruim is daar waar hy sê dat sy leven in totaal door Christus beslaan wordt en dat om te sterven vir hom wins is en om te leven vir die gemeenskap van gelowiges wins is. So ons sing in skrifberuiming 3-4, U Christus is my leven, die sterven wins vir my, in leven en in sterven is ek aan U gewy. En dan gaan ons ook die vijfde vers sing, U is my hoogste vreugde, aan U is ek gewy. In leven en in sterven sal U steeds bij mij blij. Kom ons sing ter inleiding van ons skriflesing, skrifberuiming 3-4 vers 1 en ook vers 5. Ons skriflesing kom uit Romeine 8, ons gaan lees vanaf vers 1 tot vers 17 uit Romeine 8 en dan ook Sondag 6 van die Katechismus. Ek lees vir ons uit Romeine 8 vanaf vers 1. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die Gees wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van sonde en dood. Wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat het weens ons sondige natuur te swak was, dit het God gedoen. Hy het met die sonde afgereken deur sy eie seun in dieselfde gestalte as die sondige mens te stuur, so het hy die sonde en die sondige bestaan van die mens veroordeel. Nou kan ons aan die eise van die wet voldoen. Ons wat ons leven nie deur die sondige natuur laat beheers nie, maar deur die Gees. Die wat hulle deur hulle sondige natuur laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die sondige natuur. Maar die wat hulle deur die Gees laat beheers, hou hulle besig met die dinge van die Gees. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, loop uit op die dood. Maar die dinge waarmee die Gees om besig hou, bring lewe en vrede. Die dinge waarmee die sondige natuur van die mens om besig hou, is immers vijandskap teen God. Die sondige natuur onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Dit kan trouwens ook nie. Die wat hulle deur die sondige natuur laat beheers, kan nie die wil van God doen nie. Julle word echter nie deur julle sondige natuur beheers nie, maar deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. As iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan Christus nie. Omdat Christus in julle is, gee die Gees aan julle die lewe op grond van Godse vryspraak, hoewel die liggaam vir die dood bestem is as gevolg van die sonde. Omdat die Gees van hom, deur wie Jesus uit die dood opgewek is in julle woon, sal hy deur wie Christus uit die dood opgewek is, ook julle sterflike liggame lewend maak, deur sy Gees wat in julle woon. Daarom dan, broers, staan ons onder 'n verpligting, maar nie teenoor ons sondige natuur om daarvolgens te lewe nie. As julle julle lewe deur die sondige natuur laat beheers, gaan julle die dood tegemoet, maar as julle deur die Gees se einde maak in julle sondige praktyke sal julle lewe. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep Abba, dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons Gees dat ons kinders van God is.
En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God. Erfgename wat saam met Christus, aangezien ons deel het aan sy leiding, sal ons ook deel het aan sy heerlijkheid. Tot zover ons skriflesing en dan zondag 6 van die Katechismus. Dit strek vanaf vers 16 tot vers 19. Ek lees vir ons vraag 16. Waarom moet hij een ware rechtvaardige mens wees? Dit is natuurlijk die middelaar waarvan hulle ook hier praat in aansluiting met zondag 5. En die antwoord: omdat die gerechtigheid van God eist dat die menselijke natuur wat gesondig het, vir die sonde moet betaal. Maar die mens wat self 'n sondaar is, kan nie vir 'n ander betaal nie. Vraag 17. Waarom moet hy terselfde tyd ware God wees? Om deur die krag van sy Godheid die las van die toring van God aan sy mensheid te kan dra en vir ons die gerechtigheid en die lewe te kan verwerf en teruggee. Vraag 18. Wie is hier die middelaar wat terselfde tyd ware God en ware regverdige mens is? Die antwoord: ons Here Jesus Christus, wat God vir ons tot wysheid, geregtigheid, heiligmaking en volkome verlossing gegee het. En dan vraag 19, waaruit weet jy dit? En die antwoord: uit die heilige evangelie, wat God self aanvankelijk in die paradijs bekend gemaakt het. Daarna het hy dit deur die heilige aartsvaders en die profete laat verkondig en deur die offers en ander seremonies van die wet laat uitbeeld. Uiteindelik het hy dit deur sy eniggebore seun vervul. Tot zover ons katechismus. Die thema van ons prediking is die wese en eigenskappe van ons middelaar. En ons tekstverse is dan Romeine 8 vanaf vers 1 tot 3. Wat ek vir ons ook uit die ou vertaling uit lees. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat het kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in gelykheid van die sondige vlees te stuur, en ter wille van die sonde veroordeel in die vlees. Vir baie mense vandag is Christus maar net nog 'n geestelike leier in die geskiedenis. Ons sien dat daar baie navorsing ook nog vandag gedoen word oor die historiese persoon van Christus. Maar dikwels sien ons in hierdie kringe dat Christus as niks meer as 'n mens erken word nie. In ander kringe weer word daar maklik verwys na die manifestering van die seuns van God doktrine soos dit bekend staan. Hierdie mense sien Jesus Christus as God en aanvaar ook op 'n manier sy verlossingswerk. Maar hulle sien dan ook hulle self gelyk aan Jesus en aan die Godheid ook binne in hulle. Met ander woorde, hulle sien hulle self eintlik as gode. Dit is duidelik dat beide hierdie benaderings te doen het met die persoon van ons Here Jesus Christus. Die leer oor Jesus Christus staan sentraal in ons dogmatiek. Christologie is 'n veld waar daar geweldig baie dogmatiek op beoefen word. En omdat ons verlossingswerk van die Here Jesus Christus so sentraal in ons lewens is, maak dit ook sin dat die gelowige hom juist hiermee wil besig hou. Maar wat is die waarheid oor ons Here Jesus Christus, soos dit in God se woord aan ons geopenbaar word en ook nagepraat word in die katechismus? Om dit vas te stel, kyk ons vanoggend na Romeine 8 en daarmee saam na Sondag 6 van die Heidelbergse katechismus. Sondag 6 vorm 'n direkte antwoord op dit waarmee Sondag 5 eintlik afsluit. Hoe moet die middelaar en die verlosser lyk waarna ons soek? En daarom gaan ons vanoggend in hierdie prediking na die wese en die eienskappe van die middelaar kyk. Ons begin dan by die eerste deel daarvan, ons middelaar wat volledig mens is. Een deel van die antwoord op vraag 5 word nader verklaar in vraag 16. Die vraag is, hoekom moet ons middelaar volledig mens wees? Eerstens moet ons besef dat daar iets fout is. Romeine 3 vers 10 stel het vir ons duidelik. Daar is nie een regverdige nie.
Hierdie iets fout is iets waarmee meeste gelowe op aarde saamstem. Daar is iets fout met die mensdom. Wanneer ons naar die woord van die Here, die Bijbel kyk, sien ons in Genesis 3 eigenlijk precies wat fout is. Die fout is dat die mens kies om die Satan te gehoorsaam. En dit word dan ook duidelijk in Romeine 5 vers 18 gestel, soos een oortreding geleid tot die veroordeling van alle mensen. Daarom komt die sonde deur die mens, en kan God op die ou einde nie een ander wese straf vir die sonde nie. God kan dit niet doen nie, want hy is regverdig. Reg deur die Ou Testament lees ons dan ook van diereoffers wat vir die sondes van die volk gebring is. Ons weet, hierdie diereoffers is uiteindelik net 'n heenwysing na die ware offer van ons Here Jesus Christus. Hierdie offers is dan gereeld deur die hoëpriesters gebring. Maar ons weet dat hierdie hoëpriesters ook sondige mense was en elke jaar vervang moes word. Hierdie hoëpriesters se eie sonde het dan veroorsaak dat hulle nooit volledig vir die volk se sondes kon boete doen nie. Totdat Jesus Christus die volmaakte hoëpriester geword het en vir ewig gebly het, omdat hy nie sonde gehad het nie, soos wat ons sien in Hebreërs 2 vers 17. Daarom is daar dan vir ons geen veroordeling wanneer ons in Jesus Christus is, soos ons teksvers dit duidelik stel nie. Toch is die groot probleem by mense wat Jesus bloot as 'n mens sien, en om nie eers as 'n buitengewone mens sien nie. Baie van hulle glo dat Jesus maar net een gewone mens was met so bietjie sterker leierseienskappe. Hulle glo hy was maar 'n typiese kultusleier. Van die wonderwerke en die verlossings wil hierdie groeperinge niks weet nie. Maar toch is Jesus Christus, alhoewel mens, volledig mens, ook soveel meer. Meer as wat ons menselike verstand ooit kan begryp. En dit bring ons dan by die tweede punt. Ons middelaar is God. Aanvankelijk wil mens so 'n bietjie medelee hê met hierdie mense. Wie van ons ken nie die daaglikse stryd teen ons sondige natuur nie? Wie van ons weet nie hoe makkelijk het is om te sondig nie? Selfs in die teksgedeelte is Paulus besig om dinge uit die gees te kontrasteer met dinge uit die vlees. Net in die vorige hoofstuk sien ons dat Paulus in vers 19 sê, die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Maar om te dink dat Christus uitgelewe was aan hierdie versoekings en bloot nie anders kan as om te sondig nie, is om nie die waarheid te glo nie. Is om net die helfte van die waarheid oor Christus se wese te glo. Want alhoewel Christus ten volle mens was, was hy ook en is hy ook ten volle God. Sy Godheid stel hom in staat om alle versoekings te weerstaan en om die sonde te oorwin. Om werklik die sondelose lam te word wat in ons plek geoffer word. Maar in die Godheid van Jesus Christus is hy ook in staat om die volle toring van God teen die sonde te kan dra. Ons besef nie hoe groot hierdie toring van die Here is nie. Deuteronomium 4 vers 24 praat van die Here jou God is 'n verterende vuur. Hy eis onverdeelde trou aan hom. Daarom moet ons uiteindelik saam met die Hebreërs skrywer uitroep: "Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val." Daarom is groeperinge wat Christus as seun van God sien heeltemal korrek. In vers 3 van ons skrifgedeelte word dit ook duidelik gemaak dat God sy eie seun na die aarde stuur. God sy eie seun is immers van dieselfde substans as hy. En daarom is God sy eie seun onteenseglik God. Die probleem met baie van hierdie groeperings wat hulle self verwys ook na hulle self as die seuns van God. En hulle volg dan daardie benadering. Alhoewel hulle dan die goddelikheid van Jesus Christus duidelik erken, dink hulle dat dit nie genoeg is vir regverdigmaking nie. Hulle glo nie wanneer Jesus aan die kruis uitroep, dit is volbring nie, soos ons lees in Johannes 19 vers 30. Hulle dink daar is nog 'n bietjie hulp van hulle kant af aan die verlossingswerk. Hulle glo nie dat daar nou geen veroordeling is vir die wat in Christus Jesus is nie. En dit bring ons dan by die laaste punt van die prediking vandag. Ons is aangenome kinders. Soos ons reeds gesien het, is die goddelikheid 'n vereiste vir verlossingswerk.
Hiervoor het die groeperings ook baie oplossings. Een baie extreme oplossing. Sommige mensen argumenteer dat omdat Jezus Christus die Seun van God is, en ons dan een mede-erfgename is, is ons dan ons ook God. Hulle wil dan ook self hulle eie middelaar word. Daarom glo hulle dat daar geen veroordeling is vir die wat ook in hulle is nie. Hiervandaan dan die benaming, die manifestering van die Seuns van God. Hierdie is niks anders as die eeuwenoude leen van die leer van Pelagius nie. Die leer waarin die mens daarom aandeel in sy redding wil hê. Die fout wat echter begaan wordt, is dat die woordje aangeneem misgelees wordt. God neem ons aan, omdat Jezus Christus door sy verlossingswerk die scheiding tussen ons en God verwijder het. Dit sien ons in vers 15 van ons tekstgedeelte, waar die grondtekst verwijst naar die aanneming wanneer daar van die werk van die Geest gepraat wordt. Dit wordt ook duidelijk gesteld in vers 23. Ook Galatiërs 4 vers 5 en Colossense 2 vers 6 stel dit duidelijk dat ons tot kinders van God aangeneem wordt. En dus maar enkele van vele voorbeelden in die Nieuwe Testament. Het is dus duidelijk dat Jezus Christus die natuurlijke Seun van God is en dat redding alleen bij hom te vinden is. Hij is dus van diezelfde substantie als God. Ons is die genade aangeneem als kinders van God op grond van die verlossingswerk van Christus. Maar ons bly net aangenomen kinders. Ons bly in substans dus mense en word nooit God nie. Ons leven wordt echter nou niet meer door ons sondige natuur beheers nie. Soos wat vers 9 dit duidelijk stel, woon die Geest van God in ons. En daarom wordt ons leven nou beheers door die Geest. Door die Geest kry ons ook deel aan die heerlijkheid van God. God regeer nou alreeds oor alles en allemaal. Maar die duivel heeft nog zijn laatste stuiptrekkings om mensen in zijn macht te proberen krijgen. Maar hij zal uiteindelijk met die wederkomst finaal vernietig worden. Ons kan afsluiten hier te zeggen: ons het hierdie preek begin uit ons wonderlijke tekstvers dat daar geen veroordeling is voor diegene wat in Jezus Christus is nie. Maar ons sien spoedig dat het daarom net te eenvoudig vir die mens van vandaag is. Ons wil ons dit wat ons kry in die lewe verdien. Ons kan nie help om daarom so'n bietjie op onszelf te wil roem met dit wat ons recht kry nie. En ons as mense vorm dan makkelijk ook groepe wat die selle dink. Ons neem dan die slagorde in teen die wat enigszins anders dink. Met die mense nadenken oor die werk van Christus is het ook nie anders nie. Eerstens wil die mens sy nadenken oor die werk van Christus verkondig in plaas van om naar die woord van die Here te gaan en onder die leiding van die Heilige Geest die waarheid te leer. Want ons sien dit duidelijk in vers 2 dat ons die lewe ontvang. Dit gebeur met ons. Dit is nie iets wat ons gaan verwerf nie. Die dwaalleer waarna ons in ons prediking gekyk het, is ook nie iets niets nie. Dit is die eeuwenoude dwaling dat Christus net nie genoeg is nie. Eerstens word sy godheid ontken deur groepe soos die Jehovah getuies en die Unitariërs. As so oor Christus gedink word, dan is daar 'n probleem met verlossing. Tweedens word die godheid van Christus afgemaak tot 'n blote eienskap wat gewone mense kan besit. Daarom reken baie mense dat hulle sommer self, sonder die hulp van enige iets of iemand anders, hulle self kan red. Het is duidelik hoe verkeerd beide van hierdie sienings is. Maar in liefde wil ons ook vanoggend die waarheid verkondig aan verlore mense. Dit is immers juist waartoe die kerk hier op aarde geroep is. Die kerk wat gebouw is op die fundament van Christus. Daarom moet die kerk ook die waarheid oor sy leier, ons Here Jesus Christus, duidelijk aan die wereld verkondig. Amen. Kom ons bid saam. Ons God en Hemelse Vader, ons loof en prys U vir die voorreg om vandag weer te kon stil word voor die wesenseienskappe van ons middelaar, om te kan sien dat die enige gebore Seun, ons Here Jesus Christus, genoeg is om ons te verlos, heeltemal, sonder enige aandeel van ons kant. Ons sou in elk geval in ons doodsheid en die sonde nie enige aandeel kon bydra nie. En daarom is het ons gebed dat U deur die kragtige werking van die Heilige Gees ons elkeen weer eens bewus maak van hierdie waarheid en weer eens duidelik
een uitspraak laat gee in wie ons eindelijk gloeit. Wat ons eindelijk gloeit die waarheid is. Ons weet dat ons vandaag niet meer die grootste deel van Christen gelovigen in ons land uitmaakt nie, en dat daar baie mense is wat anders denkt. Lei ons ook dat ons in situaties die waarheid rondom ons verlossing en ons enigste redder, ons Heere Jesus Christus, die enige gebore Seun kan verkondig. Lei ons ook wanneer ons hier vandaan uitgaan, dat ons in die waarheid kan leef tot die eer en verheerliking. Ons vra dit nie omdat ons iets verdien nie, maar net in die genade van ons enigste verlosser, ons Heere Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons sluit hierdie eredienst af met die bekende skrifbreiming 5:4. Ons gaan daarvan vers 1 en 2 saam sing. Ons sing weer eens oor die centraliteit van Christus in ons geloof in hierdie skrifbreiming. Wie kan ons voor die rechterdag Gods uitverkore kind verklaar? Waar is die mond wat durf verdoem as God sy kind rechtvaardig noem? En dan natuurlijk die focus in vers 2 so mooi, dis Christus wat die skuld wou dra, die dood vir ons gesterf het, ja, wat opgewek in glorie sit en altyd deur vir ons wil bid. Kom ons sing skrifbreiming 5:4 vers 1 en 2. Geliefdes, vreef die hart en ontvang ook nou weer die Seun van die Heere. Die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Geliefdes, net so paar sake wat ons graag onder die aandag bring. Ons wil u eerstens weer eens vra dat u ook ondersteuning en voorbinding sal doen vir ons medegemeentelede wat geliefdes aan die dood moes afstaan hierdie laaste week, ook weens die pandemie. Ons gee al hierdie nuus deur in ons nuusbrief wat op die webtuiste beskikbaar is, en dan sal ons ook na die afkondigings oor die inperking gemaak is, u deur ons kanale in kennis stel wat volgende sondagse eredienste en reëlings behels. 'N geseënde dag vir u almal.